Julle kyk net hoe oulik is ons. Ons het vroeër hierdie week so 'n mystery activity jar gemaak. Ons het al die aktiwiteite wat elkeen van ons graag oor 'n naweek wil doen op papiertjies geskryf, dit toegevou en in hierdie mystery jar gegooi. So kom ons kyk wat doen ons hierdie naweek. Wiandrey het sommer vir ons getrek en dit was gewees om saam aandete te maak as 'n gesin. Ons is toe nou om na die winkels toe om te gaan shopping doen vir die aandete en om dinge net so bietjie meer op te spice, toe maak ek sulke kaartjies wat gaan bepaal wie maak wat, waar dit gekoop gaan word en wat die budget is. Wiandrey het toe voorgereg getrek, Sakkie het nagereg getrek, so toe los dit my met die hoofgereg. Vir die budget het Wiandrey die groot ene getrek, die 15 pond, Sakkie het die 10 pond getrek en toe los dit vir my met die 5 pond. So vir die winkel waar elkeen sy goedjies moet gaan koop, het Wiandrey die Food Warehouse getrek en Sakkie het vir Aldi getrek en dit los toe nou vir my met M&S. Sakkie het gedink te skreeu snaaks dat ek 'n hoofgereg vir 5 pond moet kry by M&S wat amper soos Woolworths is in Suid-Afrika. Geen idee wat ek in M&S moet doen met 5 pond nie, want jy haal net asem in M&S dan kos dit jou 5 pond. Maar nietemin, dis my budget, dis my shop, here we go. Ek is so heel eers gou om na die vleisrak toe en toe kry ek 5 hoenderboutjies op reduced vir £1.30 en ook 'n pakkie chicken wings op reduced vir £1.40. Ek wou 'n sakkie aartappels gekry het, maar hulle was £2.25 geweest. Daar was niks op reduced geweest nie. Toe gaan ek maar met microwave rys vir 65 pence. By die groente toe kry ek 2 soetpatats op reduced vir £1.50 en toe het ek 40 pence oorgehad, toe gryp ek sommer net 'n sak wortels. En dit was dit. Julle, daai is die hele 5 pond klaar geshop. 5 pond is om en by R115, so laat weet vir my of julle 'n hoofgereg by Woolworths kan kry vir R115 vir 3 mense. Kom ek wys gou vir julle wat het die manne gekoop. So Wiandrey het die voorgereg gehad met sy 15 pond, so hy het 'n sak chips gekoop en pigs and blanket. Hy het net £6.25 spandeer. Sakkie het die nagereg gehad met 10 pond, so hy het net 'n cupcake mix en sulke fruit en nut mix gehad wat omtrent 3 pond gekos het. Julle, ek was so trots op my seentjie so gewees. Kyk hoe oulik werk hy hierdie air fryer. Hy het sommer net sy chippies en 'n pigs and blanket in die air fryer gesit en vir ons net so lekker sousie bygemaak. En om dit net so bietjie meer interessant te maak, het ons mekaar se disse geskor. So 'n Sakkie het vir Wiandrey 'n 9 uit 10 gegee en ek het vir hom 'n 10 uit 10 gegee vir die voorgereg. Hierdie was ek en my 5 pond hoofgereg. Ek het sommer net 'n roastpan gevat vir die oond en die hoender daarin gesit en die wortels geskil en opgesny en sommer net olie en spices oorgegooi. Ek het toe sommer net folie oorgesit en dit in die oond gedruk. Die patats het ek sommer net afgespoel, vol gate gedruk en in folie toegewrap en dit ook in die oond gedruk. Die rys was mikrogolfrys, so dit was maar net 'n minuut en 'n half in die mikrogolf. Toe ja, dit was die hoender, die soetpatats, die rys en die wortels. Sakkie het toe vir my 'n 8 uit 10 gegee en Wiandrey het vir my 'n 9 uit 10 gegee. Hierdie was die heel eerste keer wat Sakkie enigiets gebak het in sy hele lewe. So ek het nie veel verwag nie, julle oudjies. Ek was eintlik so 'n bietjie bekommerd geweest oor hierdie storie dat hy nou ietsie moet bak, maar dit het eintlik baie goed gegaan in die kombuis. Julle, kyk net hoe werk hy met hierdie piping bag, lyk omtrent soos 'n professional. En ek moet bieg, ek het regtig gedink hierdie cupcakes gaan nie lekker uitkom nie, maar julle, dit was super super lekker geweest. Ek het dit 'n 10 uit 10 gegee en Wiandrey het dit 'n 8 uit 10 gegee. Ons het toe al die scores opgetel en Wiandrey was die wenner geweest en ons het toe net so 'n klein geskenkie gehad vir die wenner. Was 'n koffiebeker wat gesê het The Boss en dan so 'n klein houertjie Lindor chocolates en dan ook 'n Mr Beast chocolate. Heerlike naweek vir julle, bye.